Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Hallo almal. Hallo julle. Hallo mense. So agter ons is die Tugela rivier. Ons is hier by die MC nie Ruskamp. Ons tente staan hier in 'n ry gepak. En ons het die eerste dag van Berg Bush gemaak. Met. Shaun, so hoe was jou heel eerste Berg Bush dag? Vertel ons bietjie. Ek was baie opgewonde geweest. Ek meen ons het 'n goeie oggend, 'n goeie begin gehad vanmôre. Ek meen toe ons by die kamp by die wegspring by aankom, toe was die weer net briljant. Ek meen al die wolke was weg, die wind was weg. En dit was eintlik 'n pragtige oggend geweest. Ons het baie van ons warm klere sommer uitgetrek en op die fiets gespring. So ja, dit was baie lekker. Ek meen al die senuwese is toe nou rustiger want ons was maar baie bekommerd geweest oor die weer. Maar ja, toe nou ons moet net sê op pad was daar op al die berge was sneeu. Pierwit geweest vir die sneeu. Ja, ne? Sneeu oralste. Ja, en toe was dit nou maar begin en opgery en toe nou lekker afgesak in die vallei in, maar ons is toe nou eers verby Great Wall of China en dit is net nog altyd so mooi as wat ek het onthou en dit was 'n baie lekker ondervinding geweest om nou weer daar te ry vandag. Hallo mense, dis Shaun hierso. Ons het 'n klein kompetisie vir julle. Ons soek die beste woord, oorspronklike Afrikaanse woord vir single tracks. Aangesien Teresa my so baie moeilikheid gee. So like, comment en share ons nuusklip en dan sit julle daar vir ons julle oorspronklike Afrikaanse term vir single tracks en julle kan 'n pragtige Engel en Volkers fietsry hempie wen en ons trek hom so net hier in die begin van Julie. Kom aan, like, comment en share. En vertel bietjie van die roete, die res van die roete, enkelspoorpaadjies. Enkelspoorpaadjies. Ja, daar was baie enkelspoorpaadjies geweest en ja, baie lekker geweest. Die tegniese gedeeltes was baie nice, net soos ek het verwag het. Lekker vloeiend geweest. Na Great Wall of China het ons toe by Solly's Folly aangekom en ek dink maar met die weer saam met hulle gedeeltes van dit toegemaak. So ons is 'n bietjie teleurgesteld oor dit. Maar daar is maar nog steeds baie afdraandes geweest en mooi vloeiend geweest. Lekker. En baie opdraandes. Baie opdraandes. Ek het 'n storie om te vertel. En so ek het geloof dat as daar 'n fietsresies is, dan kyk jy altyd eers na die naam, want die naam vertel jou baie oor die resies. Nou as jy nou dink Berg Bush Descent, dan gaan jy glo, jy gaan net afdraande ry die hele pad. Nou moet onder geen valse persepsie wees nie, want my vrou het my eenslag gekry om saam met haar die Amashowa te gaan ry, en dis van Pietermaritzburg af Durban toe. Maar jy ry vir 22 km uit Pietermaritzburg opdraande. En ek het daar besef, nooit glo wat die ouens weer vertel nie, en dis dieselfde met die Descent. So daar's maar lekker opdraandes gewees en ons het 'n paar matches geburn vandag. En ja, na Solly's Folly het ons Besidenis pas geslaan en Besidenis pas was ek het hom die vorige keer gery en dit was aaklig geweest want dit was baie klipperig geweest. En die keer het hulle hom verskriklik mooi geskraap en hy het lekker gevloei. Ons geen breuke gebruik nie. Net Teresa. Geen breuke nie. Ja, jy kan daar glad nie glo nie. Maar ja, so ons het toe nou baie lekker gery toe by die eerste waterpunt aangekom. Ja. By die eerste waterpunt aangekom en natuurlik lekker verversings gekry. Ek moet sê die waterpunte by Berg Bush is ongelooflik. Dit is van die skole. En die eerste een was Monument Laar of Hoërskool. Dis die tweede een gewees, ja. Tweede een was dit Laar of Hoërskool? Laerskool.
Maar ja, dit het soos 'n partytjie gevoel met worsetjies en koeksisters. Koeksisters, allerhande lekker goed. Dis altyd die lekkerste. Ja, die waterpunte, jy weet altyd as jy op hierdie lesies kom dat die ouens baie mooi na jou kyk. Jy sien in die plaasomgewings en is die lokale mense, die boere in die omgewing trek op en hulle kom speel gasheer vir ons hier, so jy weet. Dit is baie lekker. Ja, so ek sou sê, mense kan vir mense sê, is rarig 'n goeie dag gewees. Die weer was briljant. En ons het 20 grade Celsius dag gehad, so dit was baie lekker. Net vir interessantheid, hulle sê, Berg Bush gaan nou, van nou af is hierdie die Berg Bush slot. Dit gaan nie meer soos van tevore in Oktober plaasvind nie. As gevolg van die weer wat beter is hierdie tyd van die jaar, is nou wel koud, maar dit reën. Ja, die probleem is met reën in die kampe. Jy weet, jy het baie mense wat hier rond is en in die kampe is dit 'n gemors as daar baie water is. Ja, so ek dink dit maak net meer sin, jy weet. Ek meen dit is nou koeler en ek meen maar jy's daar nou in KwaZulu-Natal. Ek meen ons wag nog vir ons kar om te kom, so ons warm klere en goed is nog in ons kar. So ons sit hier so met dun baadjies aan. So, as dit lyk as ons kry koud, dan lyk dit reg. Dit is so. Maar dit is baie lekker. Nee, ek meen die goed is baie goed georganiseer en uitgesit en jy weet die kamp is pragtig. Jy het 'n baie lekker ontspanningsarea. Jy het groot eetsale, heerlike kos gehad vanmiddag. Ons het burgers geëet, kaasburgers gehad met skyfies en ja, dit was heerlik. Ja. Ek dink ook so. Dit was baie lekker. ek sien baie uit na môre, hoewel ek bang is, want ek is lekker moeg vanaand. Ja, my bene is baie seer. Ek sê vir Teresa, ek verstaan nie wat vandag aangaan nie, maar ja, en ek meen, dit kom weer in by jou, hoe jou fiets opgestel. Ja, ek sê, kom maar baie goed geoefen hier aan, dit gewoonlik help baie. Ja. Maar ook, maak seker jou fiets is reg opgestel. Jy weet, wanneer jy hierdie multidag resiese doen, jy weet, ek meen, jy spandeer baie tyd. Ek dink ons het net so oor die 5 ure op ons fiets gewees vandag. Jy het in 5 ure op 'n fiets en jou liggaam werk. Maak maar seker jou fiets is reg opgestel ook, jy weet, dat jou gereedskap reg is vir die tipe ding. Ja, ok. Dankie, Shaun. Lekker. Ja, so môre is ons baie, baie opgewonde. Ons reis sommer hier van Mseni kamp af. En dit is 70 kilos môre. En so gaan 'n lekker dag weer wees. Môre is dit nou meer paadjies en pofadder en so dit gaan baie lekker wees. Ja, sien uit. Sien baie dankie. Uit. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.